Goeienaand, dis lekker dat ons vanavond weer saam kan wees, elkeen by ons eie plekke, en of waar jy dit ook al luister na, ek hoop het gaan goed met jou. Dis 'n voorreg wat ek het om die woord van die Here te kan deel, of dat ons 'n bietjie kan gesels hier oor. So, as jy dalk vrae het wat ek oor praat en goed, stuur vir my 'n WhatsApp, of sit dit op ons Facebook blad, vra die vraag, en ons gaan dit vir jou probeer beantwoord. Wat ek gesê het van die, onthou die Satan praat ook met ons, volgende week is die beplanning, dan gaan ek en hier nie met julle gesels daar oor, onthou, dis nie net die Here wat met ons praat, die Satan praat ook met ons, hy gee ook vir jou idees, hy wil ook sy paai kom le, wil ek amper sê, want hy haat dit wat die Here sê, en hy wil het kom verdraai, want onthou, hy is die leenaar, maar volgende week gaan ons daar oor gesels. So as jy vraag het, stuur het in vir ons. Jy is welkom. Kom ons bid net saam. Dankie Hemelse Vader, vir die voorreg wat ons weer eens het om rondom u woord te kan gesels. Vader, kom seën ons elkeen wat het sal hoor. Here, seën dit aan ons, elkeen, en sodat dit vir ons 'n rigting kan wees, vir ons kan help op ons pad, hoe ons moet loop hier. In Jesus naam, amen. Ok, ek is besig om te praat om God se stem te hoor en spesifiek oor om die indrukke wat ek kry, die idees wat Heilige Gees vir my gee, hoe kan ek daar sy stem hoor in daai goed. So, en ek gaan sommer wegval met dit. Onthou, as ek en jy, as ons 'n idee kry, toets dit altyd. Moenie somme net, as jy 'n idee het, of 'n openbaring het, of wat jy dit ook al wil noem, moenie somme daarmee op hol gaan nie. Toets dit eers. En die maklikste is dit, toets daai idee aan God se woord. Nou, die ander kant is, wat ons ook nodig het, of kom ek, maak jy eens klaar, toets dit aan God se woord. Wat sê God se woord oor dit wat jy nou die idee het? God sal vir jou rigting gee. Hy sal vir jou lei. Hy sal jou nie in die duister los nie. Hy sê nou, roep my aan. Hy sê, soek my en ek sal vir jou antwoord. So, vra vir hom. Hy sal jou lei. So, gaan na die woord toe en gaan kyk wat sê vir jou oor daai spesifieke ding wat jy die idee het. En dit moet altyd ooreenstem met die woord. As dit nie ooreenstem met die woord nie, kan ek nou al vir jou sê, kan ek vir jou eintlik 'n waarborg, 'n brief gee, dat dit kom nie van God af nie. God sal nie vir jou iets gee buite sy woord nie. Hy sal vir jou altyd bevestiging gee daardeur. So, en dan natuurlik die ander ding wat ek sommer aan dink ook, onthou, dis hoekom ons deel is van 'n gemeente. Hoekom ek 'n voorstander is van om deel te wees van 'n gemeente. En in elk geval, dis God se woord. God se woord sê hy die gemeente daar gestel. Hy sê daar in die begin, daar in Handelinge, wat die eerste bekeerdes tot bekering gekom het, het hy gesê, en hy het hulle daagliks by die gemeente gevoeg, die wat gered is. Hoekom? Want hy het geweet, ek en jy gaan mense nodig hê wat ons arms omhoog kan hou. Ons gaan nie die pad alleen kan stap nie. Dis hoekom hy gesê, jy wat tot bekering kom, ek wil jou toevoeg tot 'n gemeente. So, maak nie saak wat 'n gemeente nie, ek is nie daarop ingestel nie. Wat sê die woord? So as jy 'n idee het, laat jy gaan nou, die Here het jou siel gered en ek moet nou losstaan, ek hoef nie deel te wees van 'n, gaan kyk wat sê die woord oor 'n gemeente. Daai skrifie wat ek nou net gelees het, ek wil hê jy moet gaan soek. Ek
kan nie vir jou alles sê nie. Ek sê jou net wat die woord sê. En ek sê dit in liefde, want ek weet, wat beteken 'n gemeente vir my? Ek weet hoe ek manne en vroue nodig het om my arms omhoog te hou. Ek kan nie hierdie pad alleen loop nie. Dis net, daar's tye wat ek mense nodig het. En die ander kant is ook, onthou, daar's tye wat mense my nodig het. So dan is ek ook daar in die gemeente om weer hulle arms omhoog te hou. So dis hoekom die Here 'n gemeente gegee het, sodat ons mekaar kan ondersteun. Sodat ons mekaar, dan kom ek natuurlik by die ander ding, laat ons mekaar kan raad gee, laat ons mekaar kan, onthou ons het nie altyd al die antwoorde nie. Dis hoekom die Here vir ons gegee het, uit apostels, uit profete, uit evangeliste, uit herders, genees, Here, alles het, dit alles het die gegee om die liggaam toe te rus, om die liggaam te help, sodat dit volkome kan funksioneer, soos hy dit wil gehad het. So, ons het ook daar, kan ek en jy, baie, prominente of belangrike rol vervul in wanneer mense raad nodig het, wanneer mense leiding nodig het, dan het die Here vir ons in, as 'n gemeente gegee om daai persoon te kan help en te kan lei. So ons het mekaar nodig, as 'n liggaam het ons mekaar nodig. Die ander ding natuurlik, die ander punt, as jy 'n idee kry, of ek kry 'n idee, God weerspreek nooit wat hy alreeds in sy woord gesê het nie. So, ons kan maar gaan kyk, God sal nie vir jou iets anders sê as wat hy alreeds in die Bybel gesê het nie. Hy sal nie vir jou of vir my sê, man, ek gaan nou hierdie huwelik gaan ek nou stop, en hier, ek het nou hierdie mooi, een mooi jong bokkie gekry, en nou glo ek die Here, wil nou hê, ek moet nou my nes by haar gaan maak, want dit is nie Bybels nie, dis nie, al kom ek met watse verskonings, al probeer ek dit, hoe regverdig, dis teen God se wil, daarom is ek teen dit, daarom behoort ons as kinders van die Here teen sulke goed te wees, want God se woord is baie duidelik oor dit, so moenie, al kom mense met watse verskonings, hulle kom met sulke mooie idees, en baie keer kom hulle en sê, ja, maar God sal verstaan, hy verstaan mos, waardeur ek gaan. As het teen die Bybel is, is het teen God se wil, dan is ek en jy nie in sy wil nie. Dis so maklik soos het is. En baie mense stamp hulle koppe baie hard. Ek self het al my kop gestamp, met verkeerde besluite, met verkeerde dinge wat ek wil doen, en doen ook partykeer, wat God my klaar gewaarskei het. Maar dan sê ek, ach, miskien is dit maar die Here se wil dat ons, dat ek dit moet doen. Mense, jy gaan jou vingers verbrand. Ek is deur daai goed. Moenie bly by God se woord. As ek dink aan in besigheid baie keer, 2 Korintiërs 6 vers 14, wil ek gou vir jou so 2 of 3 skriffies lees. Hy sê, moenie in dieselfde juk trek saam met ongelowiges nie, want wat 'n deelgenootskap het die geregtigheid met die ongeregtigheid, en wat 'n gemeenskap het die lig met die duisternis, en wat 'n ooreenstemming het Christus met Belial, of wat 'n aandeel het die gelowige met die ongelowige, of wat 'n ooreenkoms het die tempel van God met die afgode, want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het. Nou, ek wil vir jou sê, as God sê, moenie in dieselfde juk trek as die, saam met die ongelowiges nie, dan sê hy dit, dan waarskei hy vir ons, en baie van ons,
Ek weet van kinders van die Here wat al saam met ander en ongelowiges in besigheid gegaan het. Hulle het hulle vingers so verbrand. Hulle het soveel hartseer. Nie net hulle self nie. Hulle gesinne, hulle kinders, het hulle vrou of hulle man of wie ook al. Hulle almal ly daaronder. Moenie in dieselfde juk trek as die Bybel dit sê nie. So, die Here het vir ons sy woord gegee om vir my en vir jou te help. Nie om ons te benadeel nie, om ons te help. So, die woord is hier om vir ons te help. Nie om teen ons te werk nie. Onthou, ons weet nie, ons weet vandag. Vandag neem ons miskien 'n besluit. En dan is het miskien teen die Bybel, want ons het het nou uitgewerk en dit gaan so goed werk en ja, ons twee vul mekaar so aan. Maar as het teen Godse woord is, moet het nie doen nie. Ek en jy weet van vandag, ons weet van nou, maar ons weet nie morgen nie. Ons weet nie oor 'n maand nie. Ons weet nie oor 'n jaar. Hoe gaan die besigheid dan wees nie? Hoe gaan die persoon dan wees nie? So wees versigtig. Gee ag op God se woord. Ek wil vir jou sê, onthou die Here wil hê ons moet gelukkig wees. Hy wil hê ons moet geseend wees. En hy het ons ook as kinders van die Here, het hy ons die geseendes gemaak van hom. So moenie dit bederf. Met om te luister na die sette van die vyand nie. Want die vyand is daar om te steel, te slag en te verwoes. Maar Jesus het gekom dat ons lewe in oorvloed kan hê. Onthou as ek en jy, God wil hê ek en jy moet gelukkig wees, maar ons moet gaan kyk wat sê die Bybel in met dit wat ons te doen het. Moenie jou eie kop volg nie. Gaan soek raad by die Bybel en die Here sal het vir ons gee. Onthou, die Here het vir ons, hierdie woord het hy vir ons gegee as ons handleiding. En moenie die handleiding van die lewe misbruik nie of een kant toe skuif nie. Ons het nodig om te lewe volgens die handleiding, volgens hierdie woord. As jy jou kar se olie net elke 50.000 kilometer aftap, raai dan wat? Raai wat gaan gebeur? Dit gaan moeilikheid maak in die engine. Daai engine is nie gemaak nie om 50.000 kilos te ry nie. Hy is gemaak om elke 10 of 15.000 kilos, afhangende wat sê daai kar, of rydingse se handleiding vir jou, moet jy om elke 15.000 kilos, moet jy om elke 10.000 kilos die olie aftap, dat, en onthou, dat die engine gaan net so lank hou, as wat jy veronderstel is, om die engine in stand te hou. Wanneer ek en jy doen, wanneer ek en jy nie doen wat die Bybel sê nie, ignoreer ons eintlik vir God en gaan ons uitmis op sy seëninge wat hy vir my en vir jou in stoor het om dit in besit te neem. Hierdie handleiding is vir my en jou gegee, hierdie woord is vir my en jou gegee tot ons voordeel, sodat ons volkome, hoe sê daai skrifgie in 2 Timoteus 3 vers 16 dink ek, sodat ons volkome toegerus kan wees deur die Here, so of toegerus te kan word. Alles is in die handleiding wat die Here vir die mens gegee het. So koester hierdie handleiding. Hierdie handleiding is goud werd, want dis die lewe, dis God se hart wat hy met my en jou deel. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader. Here, hoe groot is U nie. Here, dat U aan ons gedink het. Here, voor die grondlegging van hierdie wêreld het U ons beplan. Het U beplan dat U gaan vir ons U woord gee. Here, en ons sê vir U dankie. En hierdie woord kom al soveel jare aan en nog nooit kon dit
tot niet gemaakt geword het nie, want u het dit bewaar vir ons vir vandag, en ons sê vir u dankie, help u vir ons, Vader, geef vir ons genade, dat ons elkeen sal delf in die woord, dat ons sal kyk, wat is u raad vir ons, om hierdie lewe te leef, help ons, lei u vir ons daarin, en ek eer u, versterk elke een, met sy wandel saam met u, my Vader, in Jesus naam, amen. Ja, mag jy 'n mooi aand hê en volgende week gesels ons weer. Die Here seën jou. Amen.